En dan my teiken is daar. Daar soos hy. Ek kies hier by die 100 meter skietbaan. Okay, so, daar was my 3 shots, 1, 2, 3. Ek het al die skietbane vir myself, die een is leeg, hier so wat ek opgestel. Hier so al my goeders. Het ek nou net vir die groen vlag ingesit, okay, maar hier is my goed, baan langs my is leeg. Baan langs my is leeg. Ik hou van, folks.